3, 4. Godse kinders met de taak, Godse kinders met de taak, om hom te kennen in elke zaak. Oeh, dierbare skarrebolle, jullie is helemaal te vroeg. En hier wil ek jullie verras met een ou nommerkie. Want ek is net so opgewonde oor die feit dat Jesus vir die wereld gekom het. Hy is gebore, zodat elkeen wat in hom glo, eendag hemel toe kan gaan en kinders van God genoem kan worden. Man, dit mag my so opgewonde. Ek raak skoon blij, ek wil dit vir die wereld vertel. Mag gepraat van skarrebol. Weet julle wat kom ek achter? Ek het gele verlang na my tromp op die daad terwijl ek so bezig is. En ek dink toe daaraan, dat die aand van Jesus' geboorte, was daar ook mense wat gesing en gedans het oor hy gebore is. Die engele het gedans en gesing en het was seker so mooi om te sien. Maar daar was mense wat net so opgewonde was. Ek dink nou nie, hulle het sulke blink tromp op die dinge gehad nie. Maar ek dink hulle was so opgewonde daaroor dat hulle gehardloop en gehuppel en gespring het. Want hulle kon net nie stil bly oor dit wat hulle gesien het nie. Maar wacht, ek gaan vir julle een skootstorie lees en dan gesels ons weer. Hier gaat ons! 1, 2, 3, 4 skootstorie, hier gaan ons! Getuig met een gejuig. Dit was een nacht beplan deur God in besonder. Speciaal met sy hand uitgekies, waar hy skaapwagters in sy liefde bewonder en berei vir die heel beste nuus. 'N oomblik waar God konings agter laat staan, die profete en priesters daarby, sodat gewone wagters eerste die goeie nuus kon kry. Wagtend siel in ope veld, omring met skape kudde, word begroet met helder hemel lig en engel in hul midde. Vrede bring ek vir julle en goeie nuus daarby. Die wêreld gaan uiteindelik sy verlosser koning kry. In die Dawidstad gebore, in 'n nederige stal, die prins van alle vrede, verlosser van heelal. Wagtend engelskare, getuig van die gebeure. Hul juig en sing in kore, deur ope hemeldeure. Heilig, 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 heilig is die Here, heilig en volmaak, die Here God se liefde, wat vlees vir sondaars raak. Die wagters het die goeie nuus so skoene aangetrek, met 'n uittog na die beloofde in lofsang weggetrek. Geen titel kon hul voete bind, geen twyfel in hul rang. Hul wagtend sondaar harte het na wie hy is verlang. Hulle het getuig so in hul voetpad, gehuppel soos 'n kind oor die verlosser in die krib wat hul weg na hemel vind. Gee my ook 'n herderhart wat wagtend wakker bly, wat die gees van God sal aanneem en toelaat dat hy lei. Mag my lewe dan 'n lied wees, wat aanhou hom bly loof, sonder twyfel, trots of sonde, wat my hoop wil kom beroof. Die einde. Ach, skarrebol, is dit nie fantasties nie? Die Here het opgewonde geraak, om eers die nuus vir die skaapwagters in die veld te vertel. Dink jou net in, hy kon so maklik hierdie nuus eerste vir konings of priesters gegee het, maar nee, God se hart was dat enige iemand wat wil hoor, kan hoor dat Jesus gekom het en vir almal die verlosser is. Selfs vir die mense in die veld, wat skape opgepas het, wat niemand gedink het belangrik is nie. God het gedink hulle is belangrik, so belangrik dat hulle die eerstes was om die heel beste nuus te hoor. Maar ek en jy het ook so 'n groot voorreg. Ons kan uitgaan en vir die hele wêreld vertel wat Jesus vir ons gedoen het. Man, ek gaan sommer weer verder aan my dansie oefen. Kies vandag 'n spesiale manier om vir iemand te vertel dat Jesus gekom het. Dit is sekerlik een van die beste geskenke wat jy vir Jesus kan bring, om ander mense bly te maak dat hy die koning van alle konings is. Dit maak nie net ander mense se harte bly nie, dit maak sy hart bly. En hoe lekker is dit nie om te weet ons kan iets vir Jesus bring nie. Nou toe, ek gaan weer oefen aan my dansie. Hoe gaan jy vandag Jesus se goeie nuus vir iemand vertel? Sien vir julle volgende keer. Tada!